Ons geselsprogram. My naam is Koos Koen, oudergewoonte, saam met my Konrad, besigheid van More Worship. Konrad, baie welkom. Yes, Jans, lekker om weer terug te wees. Ons was nou baie rukkie af gewees, bietjie vakantie gehad. Ja, ek dink die vakantie het net bietjie lang begin raak vir my, ek weet nie van jou nie. Ja. Maar het is lekker om weer terug te wees, het is lekker om weer by julle te kuier, het is lekker om weer in julle teenwoordigheid te wees. Dankie dat julle ingeskakel het, ons waardeer het. Ja, absoluut. COVID is nog aan die gang en het gee ons die geleentheid om met die program lekker op een rustige wijze te kan schieten. Ons is hier erg gejaag nie en ons laat die Heere ons lei en het is erg lekker om weer vandag met mekaar te kom en die Heere sit in woordigheid. En weet jy, ons het vele elke keer al buiten een fantastische boodskap vandag. Ons thema is blauwdruk van die eeuwige lewe en ek en Koos het nou gesit en al oor gesels op, jy weet het, dit is weer, ons is so in een tydperk nou waar ons erg mense sien doodgaan elke dag. Dis hartseer. Ons was laas, was het laas ek die begrafnis? Twee weke terug, ons was by begrafnis, maar van my begrafnis af, en dan nog, as ek my Facebook oopmaak, is iemand wat dood is. Dan is het een pastoor, dan is het een gemeente, dan is het, nou nie van ons gemeente, nie van ander gemeente, dis van, jy weet, ons volg maar, oor als die mense, en dit is verskriklik om te sien. Ek denk net in die week alleen, in 4 of 5 pastore wat oorlede is. Aan COVID-19. Dit is ongelooflik hoe skielik en hoe naby en ek dink ons begin het al meer besef want die houwe begin nou naby aan die huis. Aan die huis slaan. En mense begin het al meer beleef. In die begin was het net hierdie ag, dis een virus, ons weet nie, ons niemand wat ons ken word daar weer geraak nie. En soos wat het al nader kom, raak het meer persoonlik. Ja, dan begin jy vraag en hou ek het te wonder en jy weet die ek dink nie als ooit antwoord en daar is al so baie sienings en stellings al buiten oor COVID-19. Ek dink dat, ek sien jong mans in hulle vleer, wat die Here dien, wat neergeslaan word en dis onverduidelikbaar. Maar jy weet, as die Here jy nodig het, daar by hom, is daar niks om gaan keer. En per se vir ons het nie nodig om een lang, volle leven te hee en dan dood te gaan, die partij van ons lewe is reg, en die Heere wil jou graag by hom hee, en ons kan nie die dinge verstaan of verduidelik nie. Weet jy wat, het maak nie altyd vir ons sin nie, maar ek dink wat elke van julle daar buiten uit moet besef, en dit pas in by ons thema's, die eindelike vraag wat ons vir julle wil vraag, is jy reg? Ja. Is jy reg? As die Heere morgen aan jou deur kom klop, en hy kom jou haal, is jy reg? Ja. Dis die belangrikste vraag, want letterlijk gaan mense in een hospitaal in met die siekte en hy kom weer uit nie. Ja. Ons sien dit ons nou, en soos Koos nou gesê, dit kom nou nader aan die huis, want dit is nou mense wat ons raak. Ons het, hierdie week het ons, een van ons gemeentelede het sy skoonseun verloor. Ja. En dit was net soos in, ons het al vir hom gebid, vir volkome geneesing, ons weet, die Here is ons geneesheer, die enigste geneesheer, ja. En die volgende oomblik is die jong man oorlede. En hy was nog jong, hy was nie eens in 80's of 90's, like, as ja, hy het nou een goeie lewe gehad in sy tyd nie. Net so, poep, daar word hy weggevat van sy vrou en ek dink hy het 'n kind gehad. Twee kinders. Net so, weg is hy. En ons sien families wat geskeur word deur hierdie. En die vraag is jou lewe, daar waar jy vandag sit, reg, as jy morgen met huis toe gaan, gaan jy dit maak? Het jy die ewige lewe in jou? Is dit deel van jou erfenis? Is dit jou nou? Jy weet, en dis een baie belangrike vraag, en ons wil vandag met julle gesels oor die blauwdruk van die ewige lewe, so dat ons by julle net weer een sekerheid kan kweek, wat jy vir jouself kan sê, kan jy check, ja, hy is in line, check. Jy weet, doe net vier, dat is 4 punte, doe 4 checks, kry dit in lijn, is dit, en as jy die 4 checks het, dan, en weet jy al, regmerkies, dan is jy daar. Selfs al weet jy,
jou dinge is nog nie reg en jy is nog nie op die regte plek nie. Luister, ja. Hoor wat ons vir jou te sê, dit gaan ook vir jou een kort pad wees, of jy kan, dit gaan ook vir jou meer sin maak, oor wat jy moet doen en wat jy kan doen om te verseker dat jy wel op die regte plek is. Amen. Ja, Jesaja 4 vers 6 sê vir ons dat, die Heere sê vir ons daar dat, my volk gaan ten gronde weens sy gebrek aan kennis. En, dis een van die belangrikste aspekte van Christendom, as ek het so kan stel, is wysheid, die kennis. Die kennis van die woord ontduik by ons. Ja. En ons spartel rond en ons weet nie regtig wat aangaan nie. En as een vol van hierdie onkundigheid van ons, gaan ons ten gronde, ons gaan verlore. Jy weet, baie van ons het al reeds een indruk van die evangelie ontvang en het een spesieke opinie gevorm rondom dit. En opinies is eigenlijk baie gevaarlik, maar ons allemaal het opinies om allemaal vorm opinies. Is Jesus Christus een kruis op jou of nie? Jy weet, dit is een opinie. Ons weet hy is. Ons weet dat alles begin by die kruis. Ah, nou is een wonder nog daar oor. En dis wat hy onkunde. Jy wonder nog daar oor, jy het nie hy sekerheid nie. Jesus Christus het nog nie veel hy sekerheid gebring nie. Met andere, jy eindig is jy nog nie gered op die stadium van jou leven. En ek kom nou uit my eie leven uit, dat terwijl ek kerk toe gegaan het, en in die kerkbanke gesit het, en ek het nou met jou bespreek, ek het niks geweet van Jesus nie. Jesus was alles nie die Heere, weet, Abba Vader. En ek het eindelijk elke preek het ek huis toe gegaan, en dan het ek maar gedoen het, wat ek nog altijd gedoen het, en normaal aangegaan, dat ek maar weet, sondag teruggegaan kerk toe, ek het nie eindelijk die eeuwigheidswaarde gesien, of my redding redding gesien, of wees daar gewaarie nie, want wie waarie nou al, ek gaan ons dan nie morgen doodgaan nie. Ek gaan nog lang lewe. Ja, ons allemaal denk, ons is nog jong, ons is nog jong, en ons het nog so baie tyd, en ons weet nie hoeveel tyd het ons. En dan eeuwigelijk word ons net weggerik, en dan is het te laat. Is jou lewe reg? As die Heere jou vandag kom haal, as het laat die rapture is, die wegraping, die einde van die, en die Heere kom haal ons, is jy reg om te gaan. Is jou lewe in orde? Blauwdruk van die eeuwige lewe, ek dink, wanneer ons na die eeuwige lewe, as ons nou na blauwdruk kyk, en ons haal vier punte uit, is die belangrikste punt, om te glo in die Seun van God. Absoluut. Jy weet, Johannes 3 vers 16 sê dit vir ons baie duidelik dat so lief het God die wereld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het so dat die wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beërwe. En ek dink, die hele ewige lewe, die ewigheidslewe begin eintlik by die Seun van God. Glo in Jesus, glo in die kruis, dit wat hy vir ons op die kruis gedoen het, die kruisdood, die betekenis van die kruis dood. Nou, ons gaan nie weer dit verduidelik, en as jy nie weet wat die kruis beteken, wil ek jou aanmaan om te gaan uitvind, wat beteken die kruis, wat se waarde het Jesus ingebring. Ons gaan eindelijk dan nou weer praat, en ons by die pitfalls kom, gaan ons weer praat oor die waarde van die kruis, en hoe een mens nie waarde aan die ewige lewe kan koppel. Glo in hom. Dis die heel belangrikste, is om te glo in die Seun van God. Hoekom? Wat sê Johannes 14 vers 16 vir ons koos? Dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe, en dat niemand by die Vader kan uitkom behalwe deur Jesus. Amen. So hy is die deur, hy is vir al hierdie ouens wat nou hou van hierdie sci-fi movies, en goed, hy is die portal, hy is die manier of die toegang, hy is die deur wat toemaak, hy is die voorhangsel wat gehang het tussen die allerheiligste en die deel waar die priesters kom. So hy scheiding tussen ons en die Heere is hy, ons moet deur hom gaan om by God uit te kom. En dit maak om die belangrikste. Absoluut. Hy is ons redding. Gered uit genade, nie ons werking. Beslis nie. En daarom is die eerste en die belangrikste is die blauwdruk van ewige lewe is om te glo in die Seun van God. En dan die tweede punt. Die tweede punt is die doop. Dit gaan daar oor dat ek en jy glo nou in Jesus Christus, maar is ek en jy wedergebore? En die bevestiging van ons wedergeboorte is, wanneer ek en jy besluit om hierdie sondige lewe achter te laat, ons gaan deur daai doopbad, ons laat alles ons was, al hierdie sondes, al hierdie skuldgevoelens, al hierdie ergerlike dinge, ons gaan onder die water en ons sterf saam met Jesus Christus en ons staan op
wedergebore, een nieuwe mens. Ja, en dit is baie belangrijk, die versies 4, vers 5 sê vir ons, daar is net een Here, een geloof, een doop. Absoluut. Nou, dit word, die drie worden bij elkaar genoemd, die Here, geloof en die doop. So doop is nie, dat het nie belangrijk is, die doop is baie belangrijk. Daar is net een doop. En dit is nou ook waar misleiding in kom, daar is net een doop. Dit beteken, daar is baie mense wat, wat nog glo aan net besprinkeling en die onderdompeling nie. Ek wil vanaf jou sê, daar is net een doop, en dan wil een van ons twee is verkeerd. Gaan doen en gemaak seker dat jy die regte doop ondergaan het. Die doop waarmee Jesus Christus gedoop is, toe hy 'n volwasse man was. Jesus is nie gedoop terwyl hy kind was, nee. Of besprinkel deur sy moeder Maria nie. Hy het gewag tot 30 jaar toe hy volwasse man is, toe hy kon verstaan het waaroor alles gaan, hy die verstand gehad van, nie van 'n man, nie van 'n tiener, en van 'n kind nie, en toe hy sy volwasse man, en toe begin hy sy bediening, en die eerste manier wat hy gedoen het, voor sy bediening begin het, deel is wat hy gedoen het. Hy het homself laat doop, deur Johannes die Doper. Baptiso, wat beteken onder die water in. Amen. Die doop waarmee die Here gedoop word, is die doop waarmee ons moet gedoop word. En dit is baie belangrijk, want dit maak dat jou geest opgewek is, een wedergebore geest, zodat jy die geestelike dinge kan raak sien. Want, en dit is al die tekstvers, wat baie belangrijk is, in Romeine 8 vers 14. Lees gaan vir ons die tekstvers van Romeine 8 vers 14 vir ons. Kom ons lees van gaan vir Jesus. Almal wat hulle deur die gees van God laat lei, is kinders van God. So as ek en jy in ons eie wysheid of in ons eie denke of in ons eie krag probeer dinge doen, dan is ons nie gelei deur die gees van God. Ja. En hoe gaan jy dit regkom deur die gees gelei te word? Gaan deur die bad, gaan deur die doop bad, sodat jou gees gebore kan word. Wat jy kan nie gelei word as jy nie wedergebore is, en jou gees moet gebore word. Johannes 3 gaan lees dit, gaan sê dit, stel die Here dit duidelik aan Nikodemus. Jy kan nie die koninkryk sien, sonder dat jy nie weergebore is. So wie lei jou? As jou gees nog nie weergebore, wie lei jou? Jy weet, dit is een vraag wat jy self moet vraag. Gaan laat jou self gedoop wees. Nou kyk, die doop gaan nie bepaal of jy in die hemel gaan beland of nie. Okay, ons weet het, want ons weet dat die moordenaar op die kruis bijvoorbeeld, hy is glad nie gedoop. Hy is nie gedoop nie, en hy is Here van ons gesê. So die doop is nie een ewigheidswaarde, dat dit is jy moet het doen. Ons sit het by die blauwdruk vir ewigheidslewe, omdat ons weet, dat jy kan nie net glo in die Seun van God, en dink nou is ek gered nie, nou gaan ek hemel toe nie. Daar is 'n proses wat moet plaasvind, en dis 'n verandering wat moet plaasvind. Vernuwing van denke, vernuwing van gemoedsrus. En hierdie proses kan nie plaasvind as jy nie gelei kan word deur die Heilige Gees nie. Jy het 'n interaksie en daai leiding nodig van die Heilige Gees. En ook, jy gaan nie die Here se stem hoor sonder dit jy gaan sit. Want die Heilige Gees is tog binne in jou. Ja. Hy kom binne in jou en dan word jy gedoop en dan gaan hierdie kanale jou geestelike oë en jou geestelike ore gaan oop. En dan kan jy die Heilige Gees hoor en jy kan die Here se stem hoor. En daarvan kan ek getuig. Ek het daar gesit en ek het boekies, ek het Bybel gelees en ek het goed neergeskryf en dit was absoluut amazing, maar dit was nog nie revelation gewees nie. Nee. En wat ons moet verstaan, Here het vir ons verstand gegee. So ons kan nie die woord met ons verstand uitsonder. Jy goed kan eerslik vir ons begin uitstaan in die woord terwyl ons die woord in ons verstand lees. Die geheim sê Paulus is om in die gees te lewe en als in die gees te doen. Dis waar die geheim lê. En toe ek nou met die Here begin het, het hy met 'n ernstigheid by my gebring om te gaan doop. En ek wou nooit myself laat doop. Ek het altyd seks nooit reg gewees vir die doop. Maar weet jy wat, ek dink ek stop vandag dan op die reg vir die doop. Sonder is ek nou maar net. En dankie vir Jesus Christus. En ek het myself laat doop. En dit was 'n totale verandering in my lewe gewees. Ek kon die Here se stem hoor. Ek het geestelike kos ontvang. Hy soek die hele tyd iets, hy soek die hele tyd iets, maar jy weet nie waarna om te soek nie. Ja, maar ek gaan aan kerk toe, ek lees dan my Bybel. Maar hulle het hierdie honger en hulle, maar hulle weet nie regtig waarvoor nie. Ja. Dis 'n geestelike element. En vir daai dors om geblest te word, moet jou gees moet gebore wees. En dis baie belangrik. So dis een van ons deel van ons blou druk vir ewige lewe. Dis punt nommer 2. Punt nommer 3 is dan natuurlik
jy moet 'n getuie wees ja. Van onze Here Jesus Christus. Kijk, jy kan nie net gaan sê, hoor, ek neem nou die Here aan en halleluja, Jesus is die koning en hy is die seun van God, ek glo dit, ek het nou ewige lewe en daar gaan ek nou seker reg. Jy moet nou gaan en nou moet jou lewe getuig van. Getuig, dit help nie, jy sit elke Sondag net prim en klopper daar voor in die kerk met hierdie vroom gesig en allemaal dink jy is allerheilig nie. Maar van maandag tot saterdag wys jou leefwyse iets anders te nie. Onthou, ek en jy, en dis die nuwe verbond wat die Here vir ons gebring het, en dit gaan oor liefde. Ek en jy met die Here ons God lief hê, met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, en dan punt nummer 2, jy met jou naaste lief hê soos jouself. Wys jou lewe dat jy mense lief het. Doen jy goed vir mense, wy jou lewe aan die Here toe, of spandeer jy net daai paar ure elke Sondag in die teenwoordigheid van die Here? Ja. En dan raak jy eintlik, maar eintlik is jy afvallig nie, kom jy is agter jy is afvallig nie, jy is afvallig van die woord van God, want jou redding is dat jy moet glo in die Seun van God. Daai glo beteken, en ek het vanmiddag baie oulik gesê, dit sê as jy glo sal jy dit spreek, en dan word dit, as jy glo, sal jy dit doen. Wat sal jy doen? Dit wat in die woord van God staan. Nou die woord van God is skerper as 'n tweesnydende swaard. So dit dra krag. Die woord van God is kragtig. Jy gaan dit nie kan verstaan as jy nie jou gees weer gebore is. En dis hoekom ons die doop 'n belangrike punt gemaak het van dit is die deel van die ewige lewe of dit is nie ewigheidslewe waarde nie. Maar, dit gaan jou baie help is belangrike om jou ewige lewe gaan te gaan bou, want hier is iets wat ek vandag wil jy allemaal moet besef, jy het nie ewigheid, jy het nie ewige lewe omdat jy Jesus net erken het en hou om glo nie. Die glo is een kondisie, dis nie van, ek glo nou in hom, so ek spreek het uit, ek glo hy is die seun van God, nee, dit tel niks, jy moet, daai glo is 'n daad, jy moet het omskep in die daad. Jy sê, ek glo in die Seun van God, beteken dit, ok, ek moet nou gesetel raak in Christus. Om ons Christus gesetel te wees, beteken ek moet ontslaak van my sondige natuur, want jou sondige natuur in Christus gaan bots. God is nie sonde nie, die sonde kan nie in Christus gesetel wees nie. Jy, jou ewigheidswaarde lê in Christus Jesus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom deur die Vader of na die Vader toe behalwe deur hom nie. Met ander woorde, hy moet saam met jou deur dit loop. Daarom het hy vir ons op die kruis gesterwe. En daarom kom hy terug om ons weer te kom haal met wegraping en dan die opstanding. Hy kom en doen dit, want ons het hom nodig. Ons kan nie sonder Jesus dit doen nie. Ons kan nie sonder Jesus eruit kom. In Christus lê jou oorwinning. In Christus lê jou voorsiening. Jy kan nie in Christus is as jy met een voet in die bar is en een voet in die kerk is. Nee. Dit gaan nie werk nie. Sonde is die vijand van die Here. Romeine 8 vers, wat is daai 6 vers? Romeine 6 vers 23. Die loon van die sonde gee is die dood. Die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Dit is daar kan jy sien hoe die genade en die dood is twee verskillende goed. God se genade gee lewe, die sonde gee die dood. Dis daar's 'n skeiding. Jy kan nie sê, jy kan nie jou sondige natuur vat en saam met in die Here in en hou die ewigheidswaarde, jy kan nie vir ewig lewe nie, omdat jy die Here ken. En jy weet, en dis 'n hartseer ding, en ons het oor gepraat, dis wat ons so baie sien by mense, wanneer hulle geliefdes doodgaan, nee man, hy is nou by die Here, want hy het die Here geken, en dan het jy so getuig daarvan. Yes, like it, wat so getuienis was hy van die Here gewees, hy het gevloek en het gedrink en al jaar en was by die partijtjes gewees. Kyk, ons weet nie wat in die laaste uur gebeur voor daai persoon sy lewe afgesê het op aarde. So ons kan nie daarvan getuig nie. Maar wat ek wel van kan getuig is dat sy jou se lewe nooit getuig daarvan dat hy kind van die Here wees nie. Maar nou hier waarskynlik hoor ons by die familie nie, maar hy is so lief vir die Here gewees. Jy weet, as jy lief is vir die Here, dan sal jy die wêreld verloor. Ja, ons moet die wêreld afstaan, die woord van die Here leer vir ons dat God is heilig, en omdat hy heilig is, verwag hy van my en jou ook heilig te wees. Ja. So ek en jy moet al hierdie lekker dinge wat ons so van hou om te doen, al hierdie partijkies, al hierdie gevijf, al hierdie gekeier, al hierdie gejollerij, op ons afsit. Ons moet al hierdie goed een kant toe begin skuif,
en ons moet ons Bijbel nader trek en ons moet meer tyd saam met die Here spandeer. Ek en jy moet in Jesus' voetstappe begin volg en ons moet elke dag daarna streef om meer en meer soos Jesus te word. Ons moet sy, nie net sy voetspore volg nie, ons moet soos hy word. Ons moet transformeer. Van een sondige mens, we have the mindset of Christ. Ja, van een sondige mens af moet ons verander en meer soos Jesus word elke dag. Ja, amen. En dis een proces, het gebeur nie maar af nie. Nee, dit doen nie. En ek dink, daar kom een verwarring en ons sal later die pitfalls daar kom. So dis ewigheidswaarde. Ewigheidswaarde is een proces wat deur nie moet gaan. So jy het nodig om geestelik weergebore te wees en dan het jy nodig om een getuienis te wees van onze Heere Jesus Christus. Jou leven moet daarvan uitstraal. As mense jou sien en hulle weet, jy dien die Heere, hoekom? Want jou woorde spreek daarvan. En jou dade. Jou dade spreek daarvan. As jy, ons hoor het so baie, die ouste, wat, dis as ek weer, ek dink, ek so rukkie terug te praat, ek moet jou sê, vir jou weet nie wat, ons leer het nie. Maar ek het al, jy kan maar gaan kyk, staan ek op die hyperrama, dan loop al kerkmense voorbij. Hulle sien my nie, maar ek sien hulle. Dan kan ek precies sien wat doen hierdie mense. Nou ek ken hulle, so obviously gaan ek vir hulle kyk. Net so kyk al mense vir jou, wat voor in die kerkbanke sit. En ek haal jou nou nie uit nie. Ek wil jou nie veroordeel. Ja, ons wees nie veroordeel. Ek wil sê dat jy moet nou gaan kyk na jouself en seker maak dat jy reg is om môre huis te kan gaan. As jy nie reg is om nou huis te gaan nie, dan moet jy daarna gaan kyk. Of ag jy nie die lewe so belangrik nie. Jy weet, wat bied hierdie wêreld ons nou tans? Niks, dis net swaar kry en ellende. Dis die COVID maak dit nog erger. Wie wil regtig deel wees van hierdie wêreld? Maar jy weet en ou sien dit in jou kinders. Dis hulle like om nog hulle wil graag die partytjie ding doen en net socials as hulle in Engels sal sê. En ek besef dat ek het ook gesocial was. Maar ek weet dat daar is een verskil. Ek en jy kan ook lekker kry. Ja. En ons kan lekker dronk raak van gees. Ons het nie wijn oor aan. Nee. Jy weet, daar is een verskil. Ons kry verskrikkelijk lekker. Dit is ongelooflik aangenaam. En ek kom uit die wereld uit. Ek weet hoe het gevoel om in die wereld te kry. Af volgende van word jy wakker. Jy voel soos, wat die duivel het nou met my mond gebeur? Dat ek het nog gerook op. Ja, wat gaan aan hier so? Wat gaan aan hier? En dit is net, jy is nie lekker nie, man. Jy wil sommer twee dae afvat by die werk. Maar nou, kom jy by die werk een en ek het nou lekker gekeer. Jy weet, nou, sit hulle verbod op die drank, nou is die hele wereld, die hele hand te sê, want allemaal keier saam met drank, want lyk my, jy kan nie aangename mens word sonder drank nie. Drank maak van jou aangename mens. En ek kan al van opgetuig. Hoe meer ek gedrink het, hoe meer aangenamer het ek geword, en hoe lekkerder het ek gepartytjie. Hoe weird is dit nou nie? Maar in Christus Jesus, het jy nie hierdie goed nodig nie. Gaat nie dit nodig nie. Jy keier so lekker, as ek sit saam met Koos, ons het vanmiddag gekeier, ek het nog gekeik na die loosheid, is het 2 uur, toe ek my oor weer uitvind, is het 4 uur. Ja, die tyd gaan nie, 2 ure. Die tyd gaan nie verskriklik vanaf voorbij, as jy brood breek en die woord van die Here spandeer. Dit is asof tyd vir jou stilstaan, vir jou voel het soos 2 minute, maar die tyd in die wereld, gaan het aan. En as jy self weer kan kry, dan is daar so baie tyd wat voorbij gegaan het. En, maar jy is so gevul met die koos wat jy gekry het, dat, ja, jy is opgewonde, jy is sommer weer recht vir die werk, recht vir die lewer al buiten. Jy het die Here kom en charge jou batterijen weer van vooraf. En dis een lewe in Christus Jesus, en dis een lewe wat ewigheidswaarde het, want nou is jy getuienis van Jesus. Ek glo in die Seun van God, daarom het my lewe daarvan getuig, by die huis, by die werk, by die kerk, oral waar ek gaan, is ek een getuiene vir Jesus Christus, my lewe een getuiene vir Christus. Ja, weet, jy moet so lewe dat mense daar buiten dit raak sien, en dat hulle sê, ek weet nie wat jy het nie, maar ek wil het ook hier hou. Ek wil hê wat jy het. Wat is dit wat jy het? Kom, wees vir my, vertel vir my. En dan is sommer daar aanknopingspunt om die evangelie met mense te gaan doen. Mense moet doorspraak, as net nie, kan doorspraak lewende water, wat uit jou vloei. En dit is net vir pastore, dit is vir allemaal kan het kry. Die Here sê, kom na my, tis die doors, ek gaan vir jou weer water gee, en as jy van my water drink, sê jy nooit die doors sê nie. Ek het al van een getuig, ek was verskriklik doors, ek het van hierdie water gedrink. Wow,
I'm cured, I'm healed of, I'm healed of the world. Ek gee nie om wat in die wêreld aangaan nie. Dat hulle maar hulle self nie. Nie so 'n partytjie. Ja, ons braai nog steeds. Ja, sonder het ons enigiets drink. Ons braai nog steeds. Maar ons kuier nog steeds lekker. Ons kuier nog steeds lekker. Dis is nie boring om 'n Christen te wees nie. Nee. En as die Here saam met ons braai, dan ek jou vertel, dan gebeur daar dinge. Braai vleis vir jou. Goed waaroor hou nie kan praat na die tyd nie. Jy stop geslaan, jy weet. Ek dink die relevations het al so baie mense wat nie besef wat die Here eintlik werklik saam vir jou kan doen, saam met jou doen. Hy wil gemeenskap met jou hê. Hy wil met jou gesels, hy wil saam met jou kuier. En jy moet dit net toelaat. En dit is jou lewe in Christus Jesus. Dis waar jou ewigheidswaarde lê in Christus Jesus, in jou getuienis. En dan die laaste punt is die punt nummer 4. Dit is om vrug te dra. Ja. Want ek en jy groei. Ons word 'n beter mens, ons verander. En dan kom ons en ons kry al die vrug van die Gees wat ons ontvang van die Here af. En dis nou waar daai Romeine 8, dis ook gaan weer vir ons 8:14. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. As jy jouself deur die Gees van God laat lei, dan gaan jy vrug dra. Daar is nie 'n manier wat jy gaan vrug nie kan vrug dra. Want Jesus kom en hy sê vir ons, ek is die wingerd. Julle is die lote en julle is in my geloof. En die wat nie in my geloof is, nie kan nie vrug dra nie. En as jy nie vrug kan dra nie, dan gaan ek jou uitspoeg of uitwerp. Ja. Dan gaan jy droog word en dan gaan ek jou in die vuur werp. En dan gaan ek jou in die vuur werp. En dit is die hel. So as jy nie vrug dra nie, dan is jy nie in Christus Jesus gewortel nie. Dan het jy nie die ewige lewe in jou nie, dan gaan jy in die vuur gewerp word. Jy gaan verbrand word. Die hel is jou destiny. En dit is revelation en ek weet party mense gaan dit 'n groot skok wees om agter te kom, maar jy moet vrug dra aan jou lewe. 'N Kind van God moet vrug dra. Iemand wat en dis 'n bewys daarvan dat jy kan eintlik nou sê dis jou paspoort na die hemel, ja. Dis jou paspoort na die hemel toe, die vrug wat jy dra. En dis die vrug van die Gees. Galasiërs 5:22. Die vrug van die Gees. So, dis nie net 'n vrug nie, dis van die Gees. So jy het die Heilige Gees nodig om jou te help om hierdie vrugte by jou te kweek. Langsamigheid, nederigheid, sagmoedigheid, goedertierendheid, selfbeheersing. Daar's 9 vrugte. En dit moet by jou in jou lewe moet dit wys. As ek na jou lewe kyk, moet ek kan sien, jy's maar daai ou het verskriklik baie selfbeheersing. Ja, en ek dink dit sluit weer aan by die getuienis gedeelte. Dit sluit aan by die getuienis. Uit hoe mense optree, hoe hulle mense behandel, hoe hulle in situasies optree. Ja. Wat se impak het dinge wat gebeur in hulle lewe op hulle? Hoe reageer hulle? Al hierdie goed word vervat in daai vrug van die Gees. Ja. Dan, dis soos jou paspoort word gestemp deur die Heilige Gees. Jy dra die vrug. Jy kan nou verseker wees dat as jy jou kop neerlê vandag en jy word nie môre weer wakker nie, dan gaan jy by die boesem van die Here Jesus Christus wakker word. Dis 'n waarborg, dis 'n garantie. Want jy dra vrug. Ja. As jy nie vrug dra nie, my broer, my suster, dan wil ek vir jou sê jy moet ernstig na jou lewe begin kyk. Ek wil vir jou sê dat om kerk toe te gaan is nie 'n kaartjie na die hemel nie. Om nou net te glo in die seun is ook nie 'n kaartjie na die hemel toe nie. Jy moet in Christus gesetel wees. Jou geloof in hom moet wees dat jy dit glo en omdat jy dit glo, doen jy dit. As jy glo hy is die Here, dan moet jy mos nou weer daar se hel. En daar's mense wat hel toe gaan en mense wat hemel toe gaan. So dan moet jy mos nou seker maak in daai woord dat jou lewe reg is. Dat jou saak met die Here reg is. Ja. Nee, as jy nou elke dag met die Here loop en praat en ons elke minuut onthou, dit help nie net jy weet van die Here nie. Ja. Het jy 'n verhouding met die Here? Praat jy met hom, spandeer jy tyd saam met hom, spandeer jy tyd in sy woord elke dag. Vat jy dit wat jy in die woord ontvang en mediteer jy daaroor, maak jy dit jou eie. As jy jou Bybel lees, praat die Heilige Gees met jou en kry jy openbaringe. Want dit alles dui op geestelike groei en dit alles dui daarop dat jy begin vrug dra. Ja. En dit kom op neer op die 100 skapies. Ja, daai gelykenis van die skapies. Kom ons van die 100 skapies. So
Dink van die skapies is die Here sê dat my skapies sal my stem herken. So jy sal die Here se stem herken as jy aan hom behoort. En die Here sê, en as jy nie my stem herken nie, dan is jy nie van my nie. Ja, dan is jy nie een van my skape nie. So ons moet sy stem kan herken. Jy is vanaf een baie vreemd, maar wat, hoe nou, wat nou? Ok, dit is nie een stem, dit is een gedachte. As jy daarmee sikkel, dan is daar seker areas in jou lewe wat nog nie reg is nie. Stel dit reg, jy het nog tyd, weet jy hoe kom dan? Ons lewe nie om die lewe te geniet, ons lewe om ons saak vir die Here reg te stel. Ons kry hier op aarde geleentheid om dinge met die Here reg te stel, om die Seun van God aan te neem as ons saligmaker, die verlosser en die Here van ons lewe, om God nou al te begin prys en worship, en vir hom te wys dat, weet jy wat, ons waardeer wat hy vir ons gedoen het. Ons wil dit hee, ons wil die gratis geskenk, vat ons nie, neem om dit vir ons self. En dit is een hele proces, en dit gebeur nie oor nag nie, en die probleem is, ons hou nie aan daarmee nie, want dit is een saak wat jy moet mee volhard. Volhard in gebed, volhard in die dinge wat jy moet doen vir die Here. Dit is als deel van, jy moet daarin volhard. Want, as jy dit nie gaan aan volhard, dan gaan jy begin lauw raak. En wat is die woord oor mense wat lauw raak? Ja, was jy maar warm of was jy maar koud, maar nou is jy lauw. So nou gaan ek jou uit my mond uitspoeg. En dit gebeur met baie van ons sonder dat ons het weet. Hulle was vier warm aan die binnen vir die Here. En toe word hulle lauw vol, want hulle, jy weet, jy behou nie jou saligheid omdat jy nou die Here in die Here glo en omdat jy nou een keer by hom was nie. Jy weet, ek en jy het nog steeds vrye wil om keuse. Ja. Ons moet nog kies of ons wil om wil dien of om nie wil dien, ons het letterlijk hy vrye keuse. En dit laat my ook dink aan, en ek het net vroeger hieroor gepraat ook oor Petrus en Judas Iskariot. Ja. Judas het Jesus uitverkoop vir 21 sikkel silwer. Hy het na die tyd berou gekry en hy het die goed gaan teruggooi vir hulle op die tafel, maar dit het nie sy situasie verander nie. En in plek dat hy na die Here toe gegaan het en vergifnis gevra het, het hy sy eie lewe geneem. Petrus was nou die teenoorgestelde, hy het ook die Here 3 keer verloon. Wat was erger? Judas of Petrus? Ek dink is maar om het eeuwig gewees, en Petrus het gegaan en hy die Here om vergifnis gevra. Hy het sy sondes bely, en die Here het hom vergewe. En die Here het gekom en het agterna vir hom gesê, jy Petrus is die rots waarop ek my kerk gaan bou. So, jy moet die keuse maak. Ja, ons is sondig, ons is mens, ons maak foute. Groot ding is, het jy berou oor wat jy verkeerd gedoen het, bely jou sondes en keer jy terug na die Here. Want ons is met die eindste keuse, waar jy nou eindelijk jou saligheid kan teenwerk. Jy weet, en jy kan die Heilige Gees bedroef, in dit wat jy doen. En ek het dit baie gesien in die wereld, dat mense kom op een plek in hulle leven, waar hulle hulle sondes probeer goedkeer, dit wat hulle doen, so dat hulle nog steeds in die eeuwige leven kan bewerkstellig. Nou kyk, jy kan niks by die woord plaas, en niks vanaf wat wegvoel. Die Here is baie sterk, en onveranderd, oor hoe hy sy woord aan mekaar getimmer het. Dit is die waarheid. Jy kan het nie change nie, jy kan het nie verander, jy kan nie bysit nie. En God is vandag die selfde. Hy is die selfde gister, vandag en morgen. So hy verander nie. So as God op een sekere, in die Oud Testament nie van een sekere ding gehou het nie, kan ek jou nou beloof, hy nog steeds nie daarvan. Die enigste verskil is, Jesus Christus, gee jou nog die geleentheid om dit dan te gaan bely. Maar God hou nog steeds nie daarvan nie. Hy gaan nie jou miskien dit nou toelaat in die hemel, net omdat jy dit nou doen, en jy het nou om aangeneem, want sy is, as jy saligmaker, nou is het genade en liefde, en omdat die Here nou vir ons allemaal lief is, nou kan ons maar hierdie goed gaan doen, want God is ons nou lief vir ons. Weet jy wat, so lief het God die lewe wereld gehad, dat hy sy enige gebore Seun gegee het, maar weet jy wat, jy het nog steeds nodig om te kies, kies jy om of kies jy die wereld, en God sê, die wereld is my vijand. Ons lees ook in die woord, dat jy kan nie God en Mammon gelyk doen, kan hulle nie gelyk doen, jy moet keuse maak. Jy moet kies. Die hele lewe, die hele evangelie is vol keuse. Hier waar ek en jylle, hier waar ek en koos nou met jylle vandag gesels, jy het die keuse wat jy moet maak. Van die 4 punte en gaan kyk. Eindelijk begin sy maar by punt nummer 4. Is jy paspoort reg, draai jy vrug. As jy daar kan sê, yes, dan wil ek vir jy sê, soos dat die Here vir jou gaan sê, as jy daar uitkom, welgedaan,
Mooi so goeie getrouwe diensknecht. Jy het dit gemaak. Welkom in die hemel. As hy paspoort van jou weer reg is nie, en jy kom wel in die kerk, en jy ken die Here, of jy dink jy ken hom, of wat ek wil het sê, ek wil vandag vir jou aanmaan, om die woord weer te begin lees, en seker te maak, en seker te maak, dat dit wat in die wereld is, dood is vir jou. Ek sien so baie mense wat vasstaan wereldse goed, goed wat vir hulle belangrik is, wat rarig verslaafend raak. Ryk man kom by Jesus, hoe kan ek in die hemel kom? Gee alles weg. Gee alles weg. Oh my word, die kon hy dit nie doen nie, hy is so'n afgeneem. Hy is daar, baie ontevrede daar weg. Wat dit beteken, dit beteken dat ons geld moet doen nie. Nee, dit beteken dit vir hom was geld sy mammon. Geld is belangrijk. Dit was sy mammon, dit is vir hom belangriker. So hy kon nie, hy moes dit opgee. Dit wat vir jou die belangrikste is, moet jy opgee. Die Here Jesus, God, Abba Vader het sy seun, wat vir hom die belangrikste was, opgegee vir jou en vir my. En ek wil beroep doen op elke van julle daar buiten. Elke van julle wat een ouder is, ons weet hoe voel ons oor ons kinders. Jy is een ouder, ek is een ouder. Ons allemaal weet dat elke ouder wat daar buiten is, en elke van julle wat in jullie program luister, as een ouder is ek en jy bereid om ons leven af te staan vir ons kinders. Is jy bereid om jou leven af te staan vir iemand? Want daarom, ek en jy is op die aarde vir kort tydje. Party van ons lewe 2-3 jaar, party lewe 20, party word 40, party word 70, ander word oor 100 jaar oud. Maar as jy dit gaan vergelyk met die ewige lewe, is dit so klein gedeelte, en die ewige lewe is die res. Ja. So is jy bereid om hierdie bietjie genot van 70 of 100 jaar, te stel hoe die eeuwige lewe is. Dit is veel belangriker om daai klein tydjie al hierdie dinge in die wêreld te beproef en dit te behou en dit die middelpunt van jou bestaan te maak, of is jy bereid om daai gedeeltetjie ook aan die Here te wys sodat jy die eeuwige lewe kan bykry. Wat is veel belangrik? En dis wat dit is baie belangrik wat jy al sê, dis belangrik dat ons dit besef, want dis eintlik deel van die pitfalls van eeuwige lewe. Is dat ons verstaan hierdie dinge so lekker, en dan verval ons in die gate, en ons kom nie weer uit nie. Ons verloor ons saligheid, omdat ons geleer word, ons kan het al nie verloor nie. Jy word verkeerd geleer, en uit jou verkeerde leerstandings verloor jy die ewige lewe. Dit gebeur so maklik. Die Here waarsku ons in sy woord om te pas op vir die valse profete. Hy waarsku ons in sy woord om te pas op vir daai wat jou gaan mislei, dat jy gaan wegvat van die waarheid. Jy weet, ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie gered word dat jy werk uit. So, jy kan niks vir die kruis gaan sê, om jou redding te gee. Niks. Johannes 1 vers 8, hoor wat sê Johannes 1 vers 8? As ons beweer dat ons die sonde het, nie bedrieg ons onsself en ons, en is die waarheid nie in ons nie. So, almal van ons, ek, en Koos, allemaal wat na my dat ons luister, het sonde. Elke mens het sonde. Ja, maar ek het na my sonde belei. Ek wil vir jou vandag sê, dit is wonderlik, maar jy gaan nog steeds weer sonde. Nee, ek gaan nie. En dat is onmoontlik vir jou om heilig te kan lewe, sonder om nog een keer foutief te maak. Die woord sê dit duidelik, en die woord leeg ons nie. Die woord sê, jy dink jy is nie sondig nie, of jy lewe nie meer in sonde nie, want ek wil, jy bedrieg jouself, jy lieg vir jouself. So, ons het die Here Jesus Christus nodig, hy het vir ons ingetref vir die sonde. Ek en jy moet net die keuse maak om die hele tyd ons sonde te belei. En dit is een van die grootste pitfalls van ewige lewe, is dat ons begin wegbeweeg van die Here af, omdat ons begin glo, ons is op hierdie plek, waar ons nou op die regte plek is, ons het nou die ewige lewe in ons hande, dis ons in, ons gaan vir ewig lewe, wie jy weet, jy gaan vir ewig lewe, maar ek weet nie waar jy gaan lewe, want die hel is ook ewig lewe, ja. Ewig brand, dis nie een lekker plek, dis nie een lekker plek, nie, glad nie, en, ewig skielik, begin jy opbou om jou sondes te belei, en, daai sondes, as onbeleide sondes, die straf daarvoor is dood, die loon vir die sonde het ons nou nou gelees in Romeine 6:23 is dood.
En jy word weggesleer van ewige lewe af. Terwyl jy kind van God is. Net omdat jy begin glo dat jy nou 'n sondelose mens is. En ek dink dit is soos jy nou gesê het. Baie keer begin mense hulle sonde regverdig. Dan het jy 'n ander groep wat jou sonde begin regverdig. Om hulle ewige lewe te begin te kan bou, begin jy hierdie sonde wat jy doen te regverdig. Ek het so baie gehoor. Nee, maar weet jy wat, daai disippels van die Here het ook net so gedrink en die Here dan self het wyn gedrink en die Here het water in wyn verander. Die Here het dan water in wyn verander. Ja, daai, hoe kom ons van daai af? So nee, laat ek nou maar hierdie klippies en koue is nou maar my voorland. Nee. Dit weet jy wat, drink dit. Maar maak seker dit verheerlik die Here daardeur. As jy weet dat dit wat jy doen die Here se naam gaan verheerlik kry, dan gou daarvoor. Maar as dit in die naam van die Here gaan verheerlik nie, dan wil ek vir jou sê, is het verkeerde pad. En ek weet voor my, dat sien hoe meer nie van die gedrink, hoe of agressiever gaan jy raak, of jy raak met 'n ander mens, jy verander. Die persoon wie jy is, verander heeltemal. En so dit kan onmoontlik nie die Here daardeur verheerlik. Nee, glad nie. Nee, dis, ons moet gaan dommel, maar ek het vyver van die Here oor my. Ja, hoe werk dit? Nee, ek bid nie, hy het gesê vir my precies sê, ja, wat er onderscheid speel. Wat er onderscheid speel, maar hoe nou? Ek kan nie dat hy onderscheid, kom ons gaan speel, nee man. Ja. Nee. Maar die Here nie van dommel nie, yes, ja. En het vernietig levens. Ja. Dit is een verslaving. Dinge wat verslaving is, is nie van die Here nie. En ek denk nog een van die pitfalls wat ons moet onthou, is dat alles wat ek en jy verniet kry, is nie baie waardevol vir ons nie. Nee, ja. Dink bietjie daaroor, en ek het dit uit my lewenservaring gesien, as jy as jong man, of jong seun, of jong vrou, of wat ook al, toe jy net klaar is met skool en jy begin werk, party kinders was in die gelukkige posisie dat hulle ouers vir hulle kar kon gee. Ander moes werk daarvoor en self een koop. Nou ek het gesien uit ervaring dat die kinders wat die kar verniet gekry het, was minder geneig om hulle op te pas en na hulle om te sien en hulle in 'n goeie toestand te hou as die kinders wat moes werk vir hulle. En ek het 'n baie oulike prentjie ook gesien op Facebook 'n wye terug. Jy besef nie die waarde van die water nie totdat jy dit self moet begin aandra. So as jy in 'n huis bly wat nie water het nie en jy moet ver loop om water te gaan haal, dan besef jy die waarde van elke druppel van daai water. Want jy het nie verniet gekry, jy het nie net die kraan oopgedraai en is daar nie. Ons sit dalk aan die ligte aan ons krag. Oomblik wanneer daai krag weg is, dan hoor jy heel lank is nooit. Die oomblik wanneer daar load shedding is, dan besef ons eintlik eers die waarde van die krag. Ja, dit is 'n groot pitfall daai, want nou kom die Here en sê maar jy kan nie deur jou werk kan jy nie so jy kry nie genade nie. Jy dit kom net uit God se genade. Dis deur sy seun Jesus Christus, dis verniet, dis vir jou, dis verniet, wat sal jy, jy het niks daarvoor te betaal, glo net in die seun van God, en begin dan die glo is een conditie, glo in die seun van God, en as jy gaan om glo, dan gaan jy doen wat die Here vir jou in die werk sê, jy weet, as ek glo dat Koos is die beste verkoopsman, dan gaan ek sy producte moes nou koop, of ek glo dat die producte wat Koos koop is raarig van een hoog gehalte, dan gaan ek moes by Koos koop, ek gaan nie by aanhouding nou koop, ek gaan direct by Koos koop, so ek gaan hom ondersteun, so as jy glo dat Jesus Christus werklik vir jou gesterf het, dan gaan jy doen wat daar in die woord staan, jy gaan alles wat die Here vir jou sê jy moet doen, gaan jy begin doen, want jy glo dat hy weet beter as wat jy weet, ons het nou een liggie wat met ons rondspeel, en ons het so lang plaas opgeneem, dat daai lig is nie meer gevind om ons lig te gee nie. En dis nou waar die mense dit dan nou verloor, want jy het nie waarde, en soos jy sê, ek het die ene van die kaap gehad, ja, ek het my eerste kaar het ek in my oef getrek, en ek het om my opgepas. Jy het net nie waarde aan iets wat jy verniet gee nie. Dit is waar die geheim kom, van dankbaar. Ja. En dit is een van die vrugte van die gees. Jy moet dankbaar wees vir wat die Here vir jou op die kruis gedoen het. En jy moet die kruis dood kan verstaan van Jesus Christus. Jy moet sy opstanding kan verstaan. Jy moet kan verstaan hoekom jy ewige lewe kan bekom deur Jesus Christus. En dan moet jy dit ontvang, dis verniet, maar dan moet jy dankbaar daarvoor wees, so dat jy kan behou.
Meeste mensen zijn dankbaar voor jou, wel is mijn nek ontvangen, baie dankie, en dan gaat hy aan met sy deel in die wereld. Want het doen hy weer, alles wat hy nie moet doen. Want hy het geen waarde daarop geplaas nie. Ek gaan nie hierdie ewige lewe ruil vir enig iets nie. As die duivel nou by my kom en sê ek wat die 200 jaar oud word, hy kan het my ook, ek ruil dit nie. Want ek weet wat die geskenk vir my beteken. Esau het sy eerstgebore reg sommer net verkoop. Vir een pot lensies. Vir een pot lensies op, want hy het nie die waarde gesien van die eerstgebore na reg nie. En die Heer het gekom en dit was een groot salwing op die seun se lewe gewees, wat ongelooflik, die hand van God was op die persoon gewees. Jy het al in alle ouens wat die seun ontvang het, sy die sand sien, en in lewens was hulle ryk gewees, en het in uitgebreid, het was, ongelooflik amazing gewees. Die seun het baie waarde gehad. Eers het kom en sê, oh wel, as jy het so potlensies op, dan is het jou nou. Geen waarde daar nie. Ja, hy het nie waarde besef daar nie. Glad nie. Want hy het uiteindelik verniet gekry, want hy was eers geborene. Hy het nie nodig gehad om daarvoor te werk nie. Hy was eerste gebore, so dit was sy reg. Nou, jy het nie nodig om te werk vir ewige lewe nie. Dis jou nou. Jesus gee dit vir jou. Deur sy genade is jy gered. Wat doen ons nou? Dis wat jy die gees nodig het, om jou te leer om dankbaar te wees. Weet jy wat, ek was nie dankbaar vir die kruis nie. Ek het al gesien, kom ek by die kerk, en hou hulle die dienst, waar dit is wat nagmaal, dan sê hulle met die kruis. Ek het niks rarig emotioneel, was nie vir my emotioneel, niks, ek kon dit nie voel nie. Ek, wat ek het nie verstaan nie. Dit was nie my erfenis nie. Ek het was nog nie eens die ewige lewe gevoel nie. Nee, ek was nie, ek het eintlik nie die ewige lewe in myself gehad nie. Dis kom dit nie vir my iets beteken het nie. En toe, ek nou, met die Heilige Gees, na die doop, en ek begin verstaan wat dit beteken, en ek ontvang dit werkelijk waar in my hart. Want dis wat ons het moet ontvang, nie in ons verstand nie. Ons moet dit op ons hart ontvang. Dit ook wat die Godse woord op jou hart ontvang, dan word het jou nie. Toe ek het op my hart ontvang, toe maak die deur oop. Nou is ek dankbaar. Nou verstaan ek waar het gaan. Nou weet ek wat die doel van die seun was. Nou verstaan ek, hoekom ek eindelijk het nooit so gemaakt het. Die oomblik toe ek gebore is, is ek eindelijk al klaar, toe begin ek eindelijk doodgaan. En die Heere kom en hy verander dit. Hy sê, nee, ek gaan nie laat doodgaan, ek gaan laat die lewe, my seun, en hy plaas die kruis daar net so voor jou dood, neer. En ons moet dit waardeer. Jy kan het nie waardeer as jy verstaan. Tot hier waar ek nou met julle praat, as baie van julle, wat het nie waardeer, wat het nie verstaan nie. Die rede is, dat jy is nie geestelik wedergebore kind van God, so dat jy dit kan ontvang, so dat dit jou nie kan word nie. Jy is met een voet in die wereld, een voet in die wereld, by die Here. Dit werk nie. Dit is so goed iets, maar met twee voet in die wereld. Ek sê altijd die mense, of dien die Here met jou hele hart, soos jy sê, jy wil die Here lief met jou hele hart, en jy sê om die hele verstand. En met al jou kracht. As jy dit nie kan doen, die lons het jylle. Moet jy eens probeer nie. Jy gaan uit veilig. Daar is twee paai in die ewige lewe. Die smal pad en die breed pad. En ons weet allemaal, die smal pad is nie makkelijk nie. Glad. Dis harde werk. Enig iemand wat sê, is makkelijk om een christen te wees, jok vir jou. Dis nie makkelijk nie. Dis harde werk, dis toewijding, dis gehoorzaamheid. En jy moet opofferings maak. Want terwijl jou vrienden lekker sit in Netflix kyk, sit jy in jy Neso Bijbel. Ja. Terwijl jou vrienden op die dansbaan, by die nachtklub, is jy by die huis rustig. Saam met jou gezin, saam met jou familie, breek jy brood. Ja. Wanneer jy by die Here is, is al verantwoordelikhede. Die verantwoordelikhede is jy met sy gebooie onderhou, jy met sy woord onderhou. Dit is die Oude Testament, ons die gebooie onderhou, jy met sy woord onderhou, sy woord sê vir jou precies hoe jy moet opbereid, soos die Engelsen sal sê. Jy is die vader van die huis, Jesus Christus is die hoofpriester, en die Heer is altyd eerste in die lewe, en alles moet om omdraai. En dis nie so moeilik om het te doen nie, as jy die Heilige Gees het met jou help, en dis moeilik om te doen as jy dit met jou eie uit probeer. Dat ek verkoos gesê het, ek denk as die Heer my nie vry gemaakt het, jy sou nou vandag nie gewees het, want ek kan het, ek sou nooit uit my eie drink, ek kon uit my eie uit ophou drink. So ek het opgehou drink, opgehou rook, ek het opgehou met baie goed, nog voor ek die Heere ontmoet het, so ek was sterk genoeg om het te kon doen, maar een ding wat ek nie kon oorwon nie, was my hierdie gewoonte soldes, dis vuil taal, en al die vieslike goed wat ek oud doen, ek kon dit nie oorwin nie,
So ek gaan kerk toe en by die huis na die week hou ek aan om daai goed te doen. Wat ek nooit besef het nie, is maar ek het nie gewaar oor ewige lewe nie, want ewige lewe word nie elke dag gepreek nie. Jy hoor 'n baie mooi boodskap by die kerk en dan kom jy by die huis en jy het al vergeet. Al moet jy weet dit was 'n mooi boodskap geweest. En so gaan ek nou maar week in en week uit. En jy vloek en soos 'n matroos en vier ouens ry van die pad af op pad kerk toe op Sondag, maar dan kom jy by die kerk, haleluja, kyk jy die rustigheid deur my kom. Ja. Raak jy weer rustig in die heerlikheid en yes, dis amazing, kom maar die diens uit aan die brand vir die Here. Eerste ou voor jou, oh my hoe, daar sien jy aan die brand vir die duiwel. Nou wil hierdie ou net gas gee. Nou ref jy om my effe en zef en jy gaan also en dis en nou, jy weet, dan kom jy by die huis, ag, yes, wat het ek nou mee gedoen? Kom nou net, dan kom jy gewoonlik sal die vrou dan wees. Jy weet jy kom nou net van die kerk af. Kyk wat maak jy? Kyk waarmee is jy nou besig? Kyk, hoe gaan jy keer hier op die pad? Yes, dan is okay, so volgende week maar weer probeer. Volgende week is nou weer in die kerk. Dis weer haleluja, dis weer amazing, want weet jy wat, in God se teenwoordigheid is dit altyd haleluja. Dis altyd amazing. Die vuur van die Here brand in 'n ou se hart en jy's in die begeerte, want weet jy hoekom? Ons is almal kinders van God. Of jy dit nou wil hoor of nie wil hoor nie. Die verskil is net van ons raak verlore seuns, verlore dogters, maar ons almal behoort aan hom. Hy het ons geskape, Adam en Eva. Maar sy die ons behoort ons, maar sy lewens, maar sy gelykenis. Toe nou van weghard het nie. So hierdie bose kring met jou op 'n stadium met jy breek, want hierdie bose kring het nie ewigheidswaarde nie. Jy gaan nie die ewige lewe sien as jy vandag jou laaste asem uitblaas in moeilikheid. Jy moet 'n lewe in Christus hê waar jy sy naam die hele tyd kan verheerlik 24/7 deur die week, nag en dag. 7 dae week, 52 wat sal jy met die asem wat jy gedoen het? Ja. Dis die Here is soos asem. Die haal asem en sy naam is Jahwe. Maar die ou wat dit vir my gewys het en dit so gedemonstreer. Die eerste gedeelte asem die in. Ja. So, elk asemteug wat jy vat, gaan jy van nou af en ek beloof jou dit gaan gebeur. Jy gaan dink aan wat ek jou nou vertel. Die Here se naam is Jahwe. Ja. Amen. So hy gee vir jou asem, hy gee vir jou lewe. Sonder hom is ek en jy niks. Absoluut verlore. So as ek jou nou die vraag vra, is jy reg? Is jou sake met die Here reg? Weet jy dat jy die ewige lewe in jou het? Is jy so verseker daarvan of het daar by jou twyfel opgekom? En Koos van ons nou bid en as hy vir ons bid op, steek jou hand op uit na die Here. Doen 'n eerste geloofsbetuiging. Jy weet geloofsonder dade, steek jou hand op en sê Here, weet jy wat? Ek weet nie of ek my lewe nou reg is nie. Ek weet nie of ek die ewigheidslewe kom nie, of ek is dalk hier van die pad of ek doen dalk iets wat verkeerd is, Here, en ek kan dit voel. Jy weet die Heilige Gees is dan ons verlei en ons ja. Die amper soos hulle met 'n Engelse rebuke, terugwysing, hy gaan jou help. Hy wil hê jy moet hy stemmetjie wat vir jou sê, nou wat dit wat jy nou doen is nie reg nie. Steek jou hand uit na die skerm toe. En sê net in jou, sê hardop vir my, Here Jesus, ek terwyl Koos bid vir hierdie salvasie, vir hierdie redding, vir ewigheidslewe. Ek, Here, ek weet nie of my lewe reg is, Here, maar ek weet dat U kan my help, Here. Help my om hierdie vier punte in my lewe, dat dit die bloudruk vir my lewe is, dat my die bloudruk vir my lewe toon dat ek 'n kind van God is. Dat my woorde wat ek spreek toon dat ek 'n kind van God is. Dat my getuienis van my lewe wys dat ek 'n kind van God is. Na die vrugte wat ek dra, wys dat ek 'n kind van God is. Amen. Amen. Pas hy, kom ons sluit af met gebed. Amen. Spuig ons hoofde en ons sluit ons oë. Abba Vader, Here, baie dankie dat ons hier tyd in die woord kon spandeer vandag, Here. Dankie dat U vir ons hierdie bloudruk van die ewige lewe gegee het, Here, dat U dit vir my en Konrad geopenbaar het en dat ons dit met elkeen wat hier luister vandag kon deel. Here, ek wil vra dat U Heilige Gees sal stuur en dat hy elke persoon sal aanraak daar buite en dat hy elkeen tot die besef sal bring en vir elkeen uitwys areas waar hulle werk nodig het, areas waar hulle aandag moet gee, Here, en dat die Heilige Gees vir hulle leiding sal gee, dat hy dit vir hulle moontlik sal maak en vir hulle uitwys, maak so, doen dit, doen die volgende, hierdie area het werk nodig, so elkeen van ons hierdie vier punte kan toepas, elkeen wat luister hierdie vier punte kan toepas,
en dat hulle hulle lewe kan regkry, so dat as dit gebeur, Here, dat een die wysheid besluit om ons te kom haal, dat elkeen van ons wel reg is, dat elkeen van ons wel met liefde en blydskap in ons hart uitsien daarna, om nie tegemoet te hardloop en te sê, dankie Here, hier is ek, kom haal my. Ons dankie daarvoor in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Hy is 'n goeie God, Here, daar is niemand soos U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.